dommer as jy is oor Alfa daar. Noem het nou maar net dat het werd is. Hey! Hoem sy vlag is omhoog. Daar prachtig daaruit skop daar in die begin sommer uit sprong as het draai maar kyk vir Ilana kort op haar hakke dis die dames op mekaar die strijd die dames reis noem het nou maar net waar het werd is Gerers, jylle kan nie eens een draadkar in die pad hou nie, noem het nou maar net Ilana en Louise op mekaar die strijd daar aan sê probeer Ilana jullie binnenkant erbij kom as dit daar gaan om wat sy gaan kry en die kijkersdraai kom sy dan weer prachtig man as Louise wat daar die gaan probeer en toe maak inspring om sy draai Louise skuif weer daar in die eerste posisie in prachtig Louise Ilana en Louise erbij kom en is toe hier die binnenkant kyk wat maak die Louise natuurlijk Ilana nog in haar binnenkant niks Gaping bly toe 4 rondes wat oor is inspring ons het draai is het Louise nog steeds in die eerste posisie Ilana in die tweede posisie Ilana op die buitenkant voorbij gaan maar Louise hier naar binnenkant maak die draai toe hy die kuipers het draai kom hulle nou is Louise hulle ken nog dit natuurlijk mekaar baie goed Alfie daar van die Woesterklap hulle ken mekaar baie met Ilana en die kijkers het draai kom hulle so starig maar seker as dik is asof hulle een gaping probeer kyk daar so Ilana probeer om met die kat in die bos en kyk prachtig beweeg die drijf het nou het sprong op sy draai weer is daar een gaping van voor ons het natuurlijk nog een Colette ook in die derde positie houd op hier vir die dames dis is van daar wat heerlijk spring op en sprong op sy draai Ilana wat ook eens probeer erbij kom maar as Louise wat daar die gaping redelijk toemaak as daar nou een gaping in die binnenkant dan denk jy vir my so nie Louise nog steeds in die buitenkant maak toe is er uitvind vir jou is een rooi vlag daar wat ek sien uitkom daar so met Louise wat natuurlijk dan met die nouwere wegstap derde posisie is het niemand anders as Colette met die derde posisie klaar maak.